Vier mans gewapen met pistole en kapmesse het 2 weke terug die Berlyn familie op hul plaas Wolfkop, so wat 8 kilometer buite Bloemfontein aangeval. Die aanvallers het deur 'n oop agterdeur toegang tot die plaashuis verkry. Die booswigte het heel eerst op Jeremy Berlyn se 14-jarige seun Jesse afgekom. Hy is met 'n wapen gedreig en moes sy iPad aan hulle oorhandig. Berlyn en sy jongste seun Joshua was in 'n spaarkamer besig om skoolwerk te doen toe die mans toeslaan. Berlyn het sy seun in 'n kas toegemaak en daarna die gangdeur na die TV-kamer toegedruk. Terwyl die rowers in die huis rond beweeg het, het Berlyn sy voorman Johan de Bruin gebel. Te danke aan sy vinnige reaksie het hy waarskynlik sy werkgewer se lewe gered. Die booswigte het ook Berlyn se ma Stefanie en Pieter Andrews met wapens aangehou. Hulle wou my ma met 'n mes steek voordat Johan opgedaag het. As dit nie vir hom was nie, was ons seker dood, het Berlyn later gesê. Die rowers het met selfone, 'n skootrekenaar, iPad en handsak gevlug.